Daar sê, môre vriende. Daar sê, vanmôre moet ek so preek. Welkom aan almal van julle, is lekker om julle hier in die gemeente te sien, om saam ook die Here se naam groot te maak. Vanmôre gaan ek so 'n bietjie uit Matteus 11 uit fokus, maar daar's so 'n gedagte wat by my opval in Johannes 21, heel aan die einde van die evangelie. Soos wat ook in die einde van Matteus die geval is en in die einde van Lukas die geval is, waar Jesus vir ou Laas sy opdrag gee, staan daar in Johannes 21 vers 24 en 25 hierdie woorde. Dis die disipel wat oor al hierdie dinge getuienis aflê en dit beskrywe het. Dis natuurlik alles wat ons in die boek Johannes lees. En dan staan daar in vers 25, daar is nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. Maar as dit een vir een beskrywe moet word, dink ek, sou die hele wêreld nie genoeg plek vir al die boeke hê nie. Dit is interessant, in die laaste paar jaar in die Markus navorsing, gaan die teoloog nogal baie diep in Jesus se lewe in, want in Markus is daar nooit in Jesus se lewe tyd vir stilstaan. Hy is dan hier, en dan is hy daar, en dan is hy weer by die see van Galilea, en dan is hy weer besig om in die tempel te preek, en dan is hy weer by Jairus se dogter, en dan is hy besig om iets hier te doen. Daar is nooit 'n stuk asemhaling tussenin. En dis eintlik wat Johannes so 'n bietjie vir ons sê vanoggend. Jesus was altyd besig om te doen. Hy was vir 3 jaar deur die Here en deur die Gees uitgesonder en afgesonder, en hy was besig om die wêreld te verander. En vanmôre gaan ons so 'n bietjie fokus op geestelik moeg word. Want ek dink partykeer hierdie tyd van die jaar, dis nou Mei maand, en dan dink jy op jouself, "Sjoe, daar is nog 7 maande oor. Hoe gaan ons dit maak?" Verlede jaar hierdie tyd het ons almal in die huise gesit. Toe het ons bietjie krag gehad. Nou dat dinge weer vol stoom aan die gang is, wonder ou partykeer by jouself, "Hoe, waar gaan ons net bietjie rustiger word? Waar gaan ons net weer bietjie kan fokus en tyd kry?" Maar as 'n ou na Jesus kyk, daar was nie tyd vir stil word of moeg wees nie. Hy het aangegaan en aangegaan en aangegaan. En dit ter wille van elkeen van ons. So as ons vanmôre by die Christuskers saam is, dan dink ons daaraan dat die Here Jesus vandag nog steeds besig is. So baie vinnig en so hard aan die werk in ons wêreld. En hy doen dit deur jou en hy doen dit deur my. Kom ons maak ons oë toe en bid ons saam. Dierbare Here Jesus, baie dankie vanmôre vir hierdie wonderlike woorde. Daar's so baie goed wat U gedoen het, maar daar is net nie genoeg boeke in die wêreld om dit wat U gedoen het vas te vang. Maar dankie vir dit wat vernaam is, dit wat die belangrikste is, wat ons vasgehoue gekry het en wat ons behoue gesien het. Mense wat dit opgeteken het, Here, dat ons vanmôre die woorde het wat lewe gee, en dat ons daarby kan kom aanhak en kan kom leer om dit ook verder uit te gaan leef. Here Jesus, as ons vanmôre in hierdie huis by mekaar is, dan bid ons dat U ons sal ontmoet deur die Gees, dat U vir ons in hierdie tyd sal kom gereed maak vir die uitstorting van die Gees op alle mense en alle gelowiges wat die naam van Jesus aanroep. Here, dat ons mag begin opkyk na Pinkster wat voorlê, dat ons mag begin uitsien, maar Here, dat ons ook saam in hierdie tyd die hemelvaart gaan vier, toe U vir ons die laaste opdrag gegee het, gaan dan na al die nasies toe, gaan maak die mense my disippels. Ons vra en bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Vanmôre kom die Here na jou en na my toe, hier by die Christuskers, en hy kom sê vir jou en vir my, wees rustig, word stil, en kom wees net deel van die gemeenskap van gelowiges. Daarom kom die Vader in sy genade, en hy kom sê vir jou dat daar oorvloedige genade is. Die Here Jesus wat vir ons sê dat hy vir ons voorgegaan het, in ons plek gaan sterf het, en die dood oorwin het. En dat die Heilige Gees, toe hy uitgestort is, van ons nuwe mense kom maak, van ons laat anders kom dink, sodat ons heilige offers vir ons Vader kan wees. Amen. Corien, dis lekker om jou vanmôre hier by ons te hê. Die pype word oop geblaas vanmôre, so dis lekker om saam met jou te sing. Ons gaan so 4 liedjies vanmôre vooraf sing. Almal gaan ontstaande sing. Dit gaan lekker vinnig gaan, so hou by
en dan gaan ons na die vier liedjes gaan ons weer ons sitplekke inneem. So kom ons staan, kom ons loof die Here se naam. Daarom sing ons Halleluja, Halleluja, U is Koning, ons aanbid U in U woning, U is die Alfa en Omega, daarom sing ons Halleluja. Wat smag, na water smag my siel na U. Yeah.
gaan vanmorgen saam lees uit Matteus hoofstuk 11. Twee gedeeltes wat ons bij stil gaan word, vers 16 tot 19 en dan vers 25 tot vers 30. Matteus 11 vers 16 tot 19 en dan weer vers 25 tot vers 30. Dit sal ook daar op die bord verskyn. Kom ons lees dit dan rustig saam. Dit verseker ek, Jesus was hier besig om te vraag, om te praat oor die vraag oor Johannes die doper, want die ouwens wou weet, wie is Johannes die doper? En dan begin Jesus eintlik vir die ouwens te sê, julle vergelyk my nou met Johannes en Johannes met my, en dis nie eintlik hoe dit werk nie. En dan staan daar in vers 16, waarmee moet ek hierdie geslag vergelyk? Hulle is net soos kinders, wat op die markpleine vir mekaar sit en roep, ons het vir julle op die fluit gespeel en julle het nie gedans nie. Ons het 'n treurlied gesing en julle het nie gehuil nie. Johannes het gekom en nie geëet of gedrink nie en hulle sê hy is van die duiwel besete. Die seun van die mens het gekom en geëet en gedrink en hulle sê kyk daar, 'n vraat en 'n wynsuiper, 'n vriend van tollenaars en sondaars. Maar God tree met wysheid op en sy werke bewys dit. En dan vers 25 tot 30. In daardie tyd het Jesus gesê, ek prys u Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het, en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja Vader, so was dit u genadige bedoeling. My Vader het alles aan my toevertrou, en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader, en ook ken niemand die Vader nie behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle, en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag, en my las is lig. Ons lees vanmôre so ver saam. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Driemaal heilige God, ons kom vanmôre na u toe in die enigste naam wat vir ons gegee is, die naam van Jesus Christus. Die naam waarby 'n belofte staan, as jylle in my Vader in my naam nader, dan sal hy hom na jylle toe draai. Dierbare Here, ons is vanmorgen voor u met die woord. Ons het vanmorgen kom luister om te hoor wat u vir ons wil sê. Here, ons is besig om in hierdie tyd gereed te maak vir die uitstorting van die Gees. En ons wil vanmorgen ook in hierdie gedeelte kom hoor wat wil u vir ons sê. Daarom, o Heilige Gees, ons weet dat u al lankal in ons lewens teenwoordig is, bid ek vanmôre daar u toe. En ek vra, as u vanmôre by ons in die banke verbygaan, moet asseblief nie een mis nie. Maar kom staan by elke een van ons stil. Kom vorm ons gedagtes en kom maak ons harte ontvanklik vir die woord. Here, dat u woord wat uitgestuur word vanmôre nie onverrigte sake sal terugkeer nie, maar dat ons vanmorgen anders by hierdie gebou sal uitstap as wat ons ingekom het. En dit alleen omdat u genade so groot is. Heer, ons dink vanmorgen aan soveel mense wat op pad terug is van hulle vakansiewonings af. Mense wat dalk al teruggekom het, wat nog die laaste dag by die huis geniet voor die skole weer begin. Ons kom bid vanmorgen vir elke een, Heer, ook in hierdie gemeente, elke lidmaat. Ja, Here, dat ons sal uitsien na 'n ongelooflike kwartaal saam met u. Want ons wil niks doen sonder u. Ook vir my en vir Madeleine, wat vandag gaan begin met ons beplanning vir hierdie kwartaal, bid ek, Here, dat u vir ons as gemeente, vir my en haar gedurig sal opdra aan u. Dat ons regtig gehoorsaam sal wees en sal bly aan die opdrag wat u vir ons lê. Praat dan nou vanmôre met ons, Here, ons is ontvanklik vir u woord. Ek vra en bid dit in Jesus' naam. Amen. Gemeente, ek onthou so rukkie terug van die story van 'n fotograaf,
wat by 'n skool gaan klasfoto's neem het. En hy het van elke kind individueel foto's geneem en hy het by die graad eentjies begin en so het, soos wat die kinders by hom in die stoel kom sit het, het hy probeer om hulle op hulle gemak te stel. En dan het hy vir hulle gevra, so wat wil jy graag wees as jy groot is? Dis ons nou maar die vraag wat ons vir ons kinders vra. En so het die antwoorde spoedig en vinnig gekom, die een kind wil graag 'n veearts word, dis nou maar my seentjie, 'n ander kind wil graag 'n apteker word, en so wil nog een 'n chemiese ingenieur word, en 'n dokter, en boer, en al hierdie goed kom uit. En daar kom sit toe 'n dogtertjie voor die fotograaf. 'N spesifieke dogtertjie, maar hy kon sien, sy is baie ongemaklik, en sy voel nie lekker die oggend nie, en hy vra toe vir haar om haar op haar gemak te stel, sê gou 'n bietjie vir my, wat wil jy graag wees as jy groot is? En sonder om te duiwer of om te dink, het die dogtertjie vir die fotograaf gekyk en vir hom gesê, moeg. Ek wil moeg wees, as ek groot is. En dit, laat my so 'n bietjie dink, is dit nie dalk die tydsgees van ons mense vandag waarin ons leef nie? Ek meen, dit voel partykeer asof my geloof 'n bietjie van 'n jou-jou speelietjie is. Dan is ek naby aan God, dan is ek so 'n bietjie ver van hom af, en dan wonder ek, is daar nog sin in dit? En ander kere dan voel ek weer lekker naby aan God. Maar op die einde van die dag voel baie mense partykeer, veral in hierdie tyd van die jaar, moeg. Nie net liggaamlik nie, baie keer geestelik. En die kerk het nog nie eers volop begin met al sy dinge nie. Partykeer dan gebeur daar iets ongeloofliks in jou lewe om net weer hierdie commitment vir jouself op te tel. Jy lees dalk 'n ongelooflike boek. Jy loop dalk 'n baie goeie YouTube preek raak, of iemand kom op 'n kamp en jy kry weer hierdie herkommitment in jou lewe en jy sit jouself weer terug op hierdie pad en jy gaan weer voluit daarvoor. Maar 'n paar weke later, dan vervlou die vlam en jy word weer bietjie boeg en jy gaan weer terug na jou ou weer toe en dinge loop maar net weer soos wat het voorheen geloop het, jy is maar net weer terug waar jy was. Dan word ons ook maar soos hierdie meisiekind wat voor die fotograaf sit, moeg. Nou wonder ek so by myself, liewe gemeente, wat sou Jesus vir ons gesê? Gelukkig het hy iets gesê. Hy het gesê, mense wat so maak, is soos kinders. Kinders wat op die markplein gaan sit het. Dit is 'n ongelooflike gedeelte hierdie. Jesus vertel vir die mense van sy tyd 'n klein verhaaltjie, om vir hulle te vertel hoe dit vir hom gelyk het en gevoel het in die tydsgees waarin die volk Israel hulle self bevind het. Hy sê as hy so vir hierdie mense kyk, dan sien hy 'n klomp kinders wat op die markplein sit, terwyl die groot mense besig is om te werk en om te stoei en om aan die ekonomie van die dag iets te probeer doen, om 'n bestaan te maak, om vir hulle gesinne te sorg, sit hier 'n klomp kinders op die markplein en hulle is verveeld. Hulle weet nie wat om te doen om hulle tyd om te kry nie. Hulle weet nie hoe om te maak om net so 'n bietjie meer opwinding in te blaas nie. En dan sê Jesus, gebeur daar iets. Daar's 'n groepie kinders wat opstaan. En dan sê hulle vir die ander kinders, ons gaan 'n bietjie fluit en musiek maak en speel. Wil julle nie saam met ons dans en sing nie? En dan sit die kinders op die markplein en sê hulle vir hulle self, ag, weet julle, ons is eintlik nie lus daarvoor nie. Ons wil nie eintlik saam met julle sing en saam met julle fluit en saam met julle dans nie. En dan gaan sit die kinders maar weer wat dit probeer doen het en dan sit hulle maar weer en wees verveeld en is moeg. En dan staan 'n ander groep kinders op en sê, wel, as julle dan nie lus is om vrolik te wees nie, kom ons wees treurig. Kom ons sing treurliedjies en kom ons huil en kom ons wees hartseer oor alles wat gebeur. En dan sit die ander kinders daar en sê vir hulle self, nee, ons is ook nie regtig lus om te treur nie. Ons is te moeg om te huil. Wonder partykeer voel het om te moeg te wees, om te huil. En dan sê Jesus vir hierdie mense, dit is hoe die kinders van daai tyd gemaak het. Jesus sê vir die mense, toe Johannes die Doper op die toneel kom, toe sê hy vir die volk, julle moet begin treurliedjies sing. Julle moet saam met ons begin huil oor die toestand van die mens. Dis tyd om tot berou te kom. Dis tyd om tot inkeer te kom, is tyd om tot bekering te kom. En Johannes het op die walle van die riviere gaan staan en die mense geroep en gesê, kom huil oor julle toestand, oor julle situasie, maak so in julle lewens vir God oop, dat hy kan inkom, sodat hy vir julle die lewe kan gee. En dan sê Jesus vir die mense, maar julle is soos kinders op die markpleine,
wat nie lus was daarvoor nie. Julle het Johannes gevolg. Julle het gaan kyk wat hy op die banke gedoen het. Julle het gaan kyk hoe het hy mense in die riviere ingevat en gedoop, maar julle was nie lus vir sy speletjies nie. En dan sê Jesus, gebeur daar nog 'n interessante ding. Hy sê, en toe kom die seun van die mens, die man van Nazareth op die toneel, en Jesus slaan 'n totale ander rigting as Johannes in. Hy is vrolik en hy is bly. Hy roep die randfigure van die samelewing in. Hy gaan na die mense toe wat uitgestoot is. Hy gaan kuier saam met die tollenaars en die sondaars en die prostituie en al die mense. En dan sê Jesus vir die mense, maar julle was ook nie lus vir my nie. En dan wonder ek vir myself vanmôre, wat wil Jesus in hierdie gedeelte vir hierdie mense gesê het? Wat was die verskil gewees? Hoekom wou die mense nie na Johannes of na Jesus luister nie? Hoekom het hulle nie deelgeneem nie? En ek dink dit was die geheim. Want die mense het toeskouers gebly. Die mense het nie begin deelneem nie. Want dis eintlik wat Jesus hier sê. Johannes die Doper het gekom en hy het vir julle gesê, leef so, en die mense het gesê, nee, Johannes leef te eil en hy eet te min en hy doen nie genoeg nie, ons is nie lus vir sy goed nie. En toe kom Jesus en hy doen het heeltemal anders en hy sê vir die mense, word my disciples, kom ons vat die genade van God na die wêreld toe. Maar die mense was nie lus nie, hy het gesê, nee, Jesus is net 'n vraat en 'n wynsuiper. Hy laat te veel mense in sy kring in. Hy trek te veel mense in wat nie soos ons lyk nie. Ons is nie lus vir daai speletjies nie. En baie belangrik vanmôre is dit wat die mense in daai tyd gemis het met dit wat Jesus en Johannes gebring het. Want dat die feit dat hulle toeskouers gebly het, het 'n klomp goed gebeur. Die gevolg van die feit dat die mense nie na Johannes geluister het nie 40 jaar later, het die stad Jerusalem geval vir oulaas. Israel is uit hulle eie land uit verwerp. Die feit dat die mense nie na Jesus geluister het nie, en dat die Jode nie hulle self na hom toe gedraai het en tot inkeer gekom het nie, het gebeur dat die geloof, die evangelie, oor Joodse nationalisme geloop het, na die res van die wêreld. En dat die evangelie en die genade van God vir almal beskikbaar geword het. As ons die boodskap van Jesus vir die Jode in sy tyd reg moet begryp, dan moet ek en jy vanmôre vir onsself sê, maar hier lê iets in hierdie gedeelte ook vir jou en vir my. Want iets in hierdie gedeelte roep my ook vanmôre weer op om te vra, het ek nie maar miskien 'n toeskouer geword nie? Het ek nie maar miskien soos die meisiekind by die fotograaf gaan sit en gesê, ek is moeg. Jy weet, daar is soveel dinge vandag wat ons kan oproep. God wat vir ons op soveel plekke wil kom sê, raak deel, wees betrokke, kom neem deel aan dit wat ek in hierdie wêreld kom neersit en kom laat posvat. Ek meen, in ons eie land is daar soveel geleenthede. En ek dink dit begin partykeer by gebed. Nou, jy weet, voor ons in die staat van inperking ingegaan het, was dit iets wat ons gereeld op gefokus het in ons gemeente. Was om saam te kom, om te bid. Maar jy sien, liewe vriende, ons sit vandag in 'n wêreld waar ons soveel goed het om oor te bid, maar ons bid net daaroor. Die evangelie sê vir ons, as jy bereid is om oor dit te bid, moet jy bereid wees om daarin betrokke te raak. Raak betrokke by dit waarvoor jy bid. Ons gaan nou in na die hemelvaart, gaan ek en Madeleine die gemeente bietjie oproep om vir 10 dae in 'n tyd van vas in te gaan. Ons gaan nou nog vir julle verduidelik hoe ons dink dit moet werk. Ons weet self nog nie hoe dit gaan werk nie. Maar ons wil hê van hemelvaart tot Pinkstersondag is 10 dae. Waar ons die gemeente gaan vra om so bietjie gefokus te leef vir 10 dae. Om 'n halfuur van jou dag te vat en net saam met jou gesin of jouself iewers by die Here uit te kom en gefokus te raak. En om so bietjie jou TV dalk af te skakel of om so bietjie van sosiale media af te bly. Of om dalk iets te los vir 10 dae waar sonder jy dalk nie kan nie. En om in daai tyd jou spasies te vul met dit wat die Here graag jy wil gee.
Maar weet julle, ons self ondersoek moet nie in swaarmoedigheid verval nie. Hierdie gedeelte sê nie vanoggend vir ons dat ons soos kinders is wat moet groot word nie. Hierdie gedeelte sê vir ons dat ons soos kinders is wat nie wil deelneem aan die speelietjies nie. Want jy sien, dis eintlik wat God vanmôre vir jou en vir my kom sê, hy is 'n God wat deelneem. Hy is 'n God wat besig is, wat betrokke is, wat in die wêreld ingaan en van ons vra, dis jou beurt, gooi die dobbelsteen, kom, maak jou skuif, kom wees saam met my deel, kom wees saam met my betrokke, doen wat ek doen, wees wat ek is. Want dis eintlik op die einde van die dag my grootste droom vir almal wat ek in 'n gemeente mag lei, is dat ons sal uitkom waar Jesus is. Dat ons nie sal besig wees met ons eie agendas en ons eie dinge nie, maar dat ons juist sal uitkom daar waar Jesus is. En waar is Jesus? Hy is in die wêreld. Hy is betrokke en hy is besig en hy vra vir jou en vir my, wees betrokke. Sidney Carter het in die 60er jare hierdie liedjie geskryf, The Lord of the Dance. En toe het hy in hierdie muziekblyspel van hom, ek weet nie, julle het seker al van The Lord of the Dance gehoor. En hy het vir Jesus as die hoofkarakter uitgebeeld, wat oral besig is om op die ritme van die lewe te dans. En hy is oral besig om mense uit te nooi om deel te word van die ritme van God se lewe. En Jesus het hierdie dans aan die gang gehou deur mense gesond te maak en deur wonderwerke te doen en deur vir ons aan die kruis te sterf en op te staan uit die dood. En dan sê Jesus eintlik in hierdie prachtige muziekblyspel van The Lord of the Dance, kom dans saam met my. Kom wees deel van die ritme. Moet nie passief soos 'n kind op 'n markplein gaan sit nie. Raak deel. Hou op maak of jy moeg is, want ons kan moeg wees. Maar die Here is nie moeg nie. En natuurlik het Michael Flatley natuurlik hierdie ongelooflike blyspel gepopulariseer, maar Jesus is die een wat uitnooi. En die een wat ons intrek. En die een wat vir ons sê, Johannes het gekom en ek het gekom en die mense wil niks doen nie. Wat van jou? Want is die uitnodiging vanmôre vir jou en vir my? Gaan ons betrokke wees? Of gaan ons passief bly waar ons is? Gaan ons geloof maar 'n jou speelietjie wees. Dan is ek naby, dan is ek ver. Dirkie Smit het eendag hierdie ding gesê, soms is dit gedig om met die ritme van die lewe vol te hou, vir alles die bose op jou rug is. Soms is dit gedig om met die ritme van die lewe vol te hou, vir al as die bose op jou rug is. Dit is soms bietjie uitdagend om te reageer op die fluitspel van ons lewende God. Dit is soms amper asof ons eie agendas wil oorvat. Dit is soms amper asof daar 'n stem uit 'n ander hoek uit van die wêreld kom en sê, ag, wat wil jy graag regkry? Wat dink jy gaan jy verander? Wat dink jy gaan jy in jou ou hoedanige mens wees regkry in hierdie wêreld? Dis soms 'n stem wat vir ons sê, wat help dit nog julle probeer? Julle kan in elk geval nie. Teenoor 'n God wat nog altyd roep vir meer as 2000 jaar, vir alle mense reg oor alle tye en alle volke en alle plekke. Ek is nog steeds besig om die ritme aan te gee. Ek is nog steeds besig om betrokke te wees. Hou op om na die stem van die wêreld te luister. Ek kan nog steeds deur jou 'n verskil gaan maak. Weet jy vriende, ek voel partydae bietjie oorweldig met baie goed. Partydae gaan sit ek ook maar in my studeerkamer in my stoel en dan vra ek, Here, waar begin hou? Hier is soveel dinge. Hier is armoede. Hier is korrupsie. Here, hier is swak dienslewering. Here, hier is mense wat werk verloor. Hier is besighede wat as daar weer 'n lockdown kom, wat hulle besighede gaan moet toemaak. Here, waar begin ek? En dan sê die Here vir my, ek is besig om te dans. Ek is besig om vir jou die ritme aan te gee. Begin net iewers. En dan dans ek saam met jou. Die krag om op te staan en aan te gaan, het die Here Jesus eintlik so mooi vir ons in hierdie gedeelte gegee.
is een van die bekendste verse in die Bijbel, Matteus 11 vers 28 tot 30. Kom naar mij toe, als jy moeg en oorlaai is, en dan sê hy so mooi, kom neem my juk op jou, kom vat my ritme by jou aan, kom ek wys vir jou hoe om in die lewe te dans en te stap en te beweeg, want as jy dit doen, dan kan ek jou las van jou al wegvat, dan kan ek jou moegheid van jou al wegvat, want dan is jy nie meer in jou eie krag besig nie, dan is ek besig om die pas aan te gee. Dis soos 'n klomp fietsryers wat agter mekaar ry. Ou Johan Meinert, ek weet nie Frans, jy sal ook weet, jy ry partykeer in 'n ander ou se wind, nê. Hy vat die wind van voor af, jy volg net in sy spoor. En dan het jy nie die wind van voor nie, maar jy is besig om agter hierdie ou aan te ry. Die Here van die dans kom vat ons laste weg. Hy kom maak dit vir ons draaglik. En hy kom vra vir jou en vir my vanmôre. Moenie groot wees nie. Maar moet ook nie 'n kind wees wat niks doen. Kom dans saam met my. Kom loop saam met my. Kom beweeg saam met my. Kom wees waar ek is. Want as jy net kom inval by my ritme, dan sal jy krag hê. Dan sal jy nie kan dink. Dan sal jy anders kan wees. Waar wil die Here jou vandag gebruik? Waar wil hy moet jy inval by sy ritme? In jou elke dag se werk, met die mense wat om jou is, met werkskollegas wat moed verloor en spoed verloor, dalk het die Here vir jou daar 'n roeping. Vir jy wat groot besluite moet neem in jou lewe, die Here het vir jou daar 'n roeping. Vir jou gesin, wat party daar meer vrae as antwoorde het, die Here gee vir jou daar 'n roeping. En vir ons wat elke dag winkels toe ry, wat saam met mense in die verkeer sit, by robotte, die Here gee vir jou daar ook 'n roeping. Nou die dag toe trek 'n spiek op my af, ek het nie gejaag nie. Dit was net 'n routine ondersoek. Dis wat 'n dokter sou sê, en ek haal my lisensie uit en ek maak my venster oop en ek sê, goeiemôre, ek kan nie sy naam onthou nie, en ek gee vir hom my lisensie. En hy sê vir my, gaan jy nie raas nie, ek sê, hoekom? Hy sê, want ek het jou vir niks afgetrek nie. Toe sê ek vir meneer, jy doen jou werk, en ek val net in by wat jy doen. Maar ek is bly dat jy my afgetrek het, nou kan jy net gou kyk of alles reg is. En hy is deur my kar en hy sê vir my, daar's niks fout met jou kar nie. Hy sê vir my, maar dankie dat jy so vriendelik met my was. Toe sê ek vir hom, jy kan bly wees, jy het my vandag gevang. Liewe gemeente, maak seker dat mense sal bly wees dat hulle jou vandag vang. Lewe so dat mense sal opgewonde wees om jou vandag in die hande te kry. Ons het nog nie môre nie. Gister is verby. Maar die Here dans nog steeds deur al die eeue heen. En hy wil vir jou en my deel maak van sy ritme. As ons saam met God deur die lewe wandel, word ons nuwe energie gegee. Want ek beweeg deur God se krag en nie meer deur my eie nie. Kom ons maak ons oortoon en bid ons saam. Liewe Here Jesus, ons loof en prys U naam. Ja Here, soms is ons moeg, ek is self partykeer moeg. Partykeer wens ek ook maar net vir 'n breek of vir wat ook al, maar Here, dankie dat ek nog steeds vandag deel kan wees van dit wat U doen, van U plan, van U werk in hierdie wêreld. Here, dankie dat U vir ons kom wys hoe om te leef. Help ons om daai ritme aan te leer. En help ons om in U voetspoor te volg, oral waar ons gaan. Dra vir ons in hierdie week wat kom, tot die eer en verheerliking van U groot en heilige naam, aan Jesus al die eer, tot in alle ewigheid. Amen. Gemeente, daar is so 'n paar afkondigings wat ek graag net aan julle wil voorhou. Ons is nou min vanoggend, maar julle sal die afkondigings op julle fone ook hê en Vrydag gaan die volgendes weer uit. Maar daar's 'n klomp kommissievergaderings wat nou hierdie week begin. Ons begin uiteindelik na meer as 'n jaar weer met ons diensgroepe. So môre aand, 5:30 barmhartigheid en dan 6:30 geloofsbegeleiding. Dinsdag aand, 6:30 is dit gasvryheid en saam in dieselfde tyd batebestuur en 7:30 is dit jeug. Ek en Madeleine en Johan. Dan woensdag aand 6:30 is het getuienis
En dan volgende maandag aand, net vir die van julle wat daar is, by 4:15 by finansies. Dan volgende sondag is die groot sondag weer van al die kinders wat terugkom kategese toe van graad 1 recht deur. Ons vra dat asseblief almal van julle laat die nuus versprei. Volgende sondag na die erediens is daar 'n registrasietyd. Al die kinders gaan in hulle klasse ingedeel word en hulle gaan registers begin vat en die kategete en die kinders gaan weer met mekaar begin werk en kuier en so aan. So volgende sondag is daar nog nie 'n les nie. Dit gaan net registrasie wees. Maar so gaan ons die inligting kry en ons is baie opgewonde, daar is nuwe kategese materiaal wat vir ons op die tafel gesit is, maar Madeleine het hard gewerk aan die goed, so ek is opgewonde om te sien wat die Here ook deur die kategese gaan doen. Dan net vir al die graad 7's, ek weet nie of ons daar vanoggend hier in die erediens nie, dit is net 'n herinnering dat julle vir julle pelle kan gaan vertel, Vrydag aand wat nou kom, gaan daar 'n deernag gehou word van 7 uur tot 7 uur. En ek sal my vrou vra of ek mag, dan sal ek so bietjie kom tok-tokkie speel saam met die kinders. Al is dit net so by 3 huise. Wat ek gewoonlik doen is ek laat die kinders, ek gaan eers so 2 huise voor uit, want ek is nou stadig. Dan sê ek vir die kinders, okay, lei, en as hulle lei, dan is ek daarom so 'n paar tree voor. So, Vrydag aand, 7 Mei, lekker deernag, van 7 tot 7, hou die afkondiging dop, daar is 'n klomp goed wat die kinders kan saambring, en Adrian en Madeleine gaan hulle lekker besig hou, so ek dink dit gaan 'n lekker aand vir al die kinders wees. Dan, Tannie Nixie, hulle is nie vanoggend in die diens nie, maar woensdag verjaar Tannie Nixie, sy word 83 jaar oud, en Tannie Joan Ungerer, Neil Ungerer se ma, sy word woensdag 85 jaar oud, so in hulle afwesigheid wil ons regtig net vir hulle baie, baie geluk sê met hulle verjaarsdag. Dan, liewe vriende, ek weet nie of jy gehoor het nie, Dominee Koos Fourie is gisteroggend oorlede. Ons het nog geen reëlings rakende die begrafnis nie, dit gaan maar baie swaar met Tannie Mirsha, so as jy as gemeente haar kan ondersteun of kan bel, ek dink hulle sal dit vreeslik as familie waardeer. So ek het ongelukkig geen reëlings vanoggend rakende enige begrafnis reëlings rakende dit nie. Maar mag ons in hierdie week die Here se naam groot maak met alles wat ons doen en waar ons weer begin en gaan betrokke wees. Soos ons gesê het, volgende donderdag is dit Hemelvaart. Ons gaan dit weer Sondag afkondig. Hemelvaart is 6 uur die aand, nie hierdie donderdag nie, volgende donderdag. En dan begin die Pinksterreeks Sondag die 16de Mei. So dan kan ons weer lekker saam uitsien na 'n wonderlike Pinksterreeks waarin die Here ons gaan invat. As julle daai donderdag aand by Hemelvaart is, daar gaan so 'n klein verrassingkie wees. Ons gaan so 'n bietjie ons gaan bietjie ballonne in die lug en opstuur die aand na die erediens. Net so 'n stukkie simbool van wat die Here Jesus vir ons kom doen het. Kom ons onthou die dankoffers by die deure vanmôre asseblief. Ons gaan nou opstaan en afsluit met God roep ons om met woord en daad vir hom te leef en werk. Dit is om in sy ritme deel te wees. Kom ons staan, ons sing vers 1 en vers 3. Dankie Corien, volgende sondag is ek nou nie hier nie, maar jy gaan in die bekwame hande van Madeleine wees. Ek sien uit na die nuus wat ons gaan hoor van jou volgende sondag. Ek is nou ongelukkig op Lindley, maar Madeleine en jy gaan dit voorvat, hoor. Onthou nou asseblief net om al die goed op te druk as jy klaar is. Liewe gemeente, ontvang die seën van die Here.
en gaan leef in die ritme wat die Heere vir ons al klaar daar gee. Mag die genade van God ons Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus en die volle werking van die Heilige Gees bij ieder en elke een van julle wees. Amen.